Liewe vriende, ons is in hierdie week besig met Jesus en met sy die mens geworde Jesus, die geïnkarneerde Jesus. En daar's vier terme wat ons in die evangelies lees wat hulle vir Jesus gebruik. Die eerste term, ek wil vanoggend 'n bietjie by die terme stil staan, is die Messias. Met ander woorde ons verlosser. Die Griekse woord Christos wat as Messias vertaal word, kom 531 keer in die Nuwe Testament voor. Dit is net die derde brief van Johannes wat nie die term Messias gebruik nie. En dit staan ook in ander vertalings, kan dit vertaal word as die gesalfde. En ons lees dat in die Ou Testament is daar konings en profete en priesters gesalf. Ons lees van 1 Samuel 16 vers 3 hoe die koning Saul gesalf is en in 1 Koning 19 vers 16 lees ons hoe die persoon as 'n profeet gesalf is en die priester is in Eksodus 28 vers 41 gesalf. Dan is daar 'n tweede term wat vir Jesus gebruik word, die Here. Met ander woorde, die Griekse woord hier is Kyrios en dit kom 719 keer in die Nuwe Testament voor. Dat Jesus was ook die Here, die koning. En dit word in Israel gebruik vir iemand wat 'n gesag oor iemand anders het. Soos jy is tot lord of tot heer geslaan in Engeland. So jy het gesag oor iemand gehad. En dan is daar die derde term wat die Nuwe Testament vir Jesus gebruik en dis die seun van God. Hierdie term word 124 keer in die Nuwe Testament gebruik en Johannes beklemtoon veral die voorbestaan van hierdie seun van God, met ander woorde dat hy seun van God was selfs al by die skepping, en dat dit ook was terwyl hy op aarde was en nog steeds dit is. Maar vriende, dan is daar 'n selfverstaan term. Met ander woorde, as Jesus oor homself praat, gebruik hy die vierde term, naamlik die seun van die mens. Is dit nie aangrypend nie? Hy verwys ook die meeste na homself en daar word ook die meeste na hom verwys as die seun van die mens. Hy verstaan homself so. Hy sien homself as die seun van die mens en identifiseer daarom ook met ons menswees. Met ander woorde, ons onthou toe Roger Federer in die Springbok kamp was en na die tyd in die aantrekkamers was en hulle saam met hom 'n bier gedrink het, wat dit vir ons beteken het dat hierdie groot ongelooflike tennisspeler dat hy hom identifiseer met die Springbokke, met ons vlag, met ons klere, want sy ma is Suid-Afrikaans. En vriende, dan besef ons wat Christus kom doen het. Hy het hom identifiseer met ons. Hy het mens geword. Hy het ons vel kom aantrek. Hy het soos ons geëet en badkamer toe gegaan. Hy het mens geword. En daarom is dit ongelooflik in hierdie Kerstyd dat die God van die heelal ook mens geword het soos ek en jy is. Mag jy dit saam met jou dra en saam met hom ook verwys na die seun van die mens.